Kort voor lang sal die eindgebeure ontvou. Wanneer dit precies gaan gebeur en op wat er wijze, daaroor swyg die Bijbel. Wat wel in ons getoon is, is echter voldoende. Een of ander wet, wat sondagviering afdoen, wat in directe teenstelling met die onderhouding van die vierde gebod is, gaan bekrachtig word. Openbaring wijst voor ons oor watter kwesties die eindtijdcrisis gaan en wie die belangrike rolspelers daarin is. In breë trekke toon dit ook wat gaan gebeur. Pleks van die God aanbid wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaakt het, sal allemaal wie sy name nie van die grondlegging van die wereld af van die boek van die lewe van die lam wat geslag is, geskrywe is nie, die dier en sy beeld aanbid. Wat betekent dit? Dat allemaal wat gekies het om Christus as Heer en Heiland te volg en wat aan sy gebooie gehoorsaam is, sy name in die boek van die lewe sal bly. Is dit nie beter dat mens sy naam by God eerder as by die mens opgeteken is nie? God het juis die sewende dag Adventiste kerk op die been gebring om hierdie boodskap aan die wereld te bring. Wat elkeen dus benodig, is een persoonlike bekering tot die waarheid, soos dit in die lewe en leer van Jesus uiting vind, en om een getransformeerde lewe te lei, een wat deur die ewige evangelie van Openbaring 14 vers 6 vernieuwe is. Een evangelie wat draai om die soendood van Christus en die verlossingszekerheid wat ons in en deur hom het. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat, 24 Junie.